Ons gaan vandag lees uit Lukas 5 uit vers 1 tot 11, maar kom ons raak eers vir so rukkie stil in God se teenwoordigheid. Here, uit U en deur U en tot U is alle dinge. Aan U behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Kinders van God, die Here groet ons wanneer hy Openbaring in sy woord vir ons kom sê: Genade en vrede vir julle kom van die God wat nou hier is. Die God wat nog altyd daar was en die God wat vir ewig tot in alle ewigheid daar sal wees. Dit kom van die Heilige Gees voor sy troon en dit kom van die Here Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste een wat opgestaan het uit die dood, die heersers, die heerser oor die konings van hierdie aarde. Kom ons raak stil, dan gaan ek vir ons bid. Here, baie dankie dat ons vanmore in hierdie lydingstyd ook hier aan die voete mag kom sit. En Here, dat ons die goeie nuus, die evangelie van U wat gekom het om ons te verlos, om van ons die kinders te maak, sodat ons saam met U mag bou aan die koninkryk, juis nou op aarde. Vra Here ook waar ons môre uit die woord uit lees, waar ons stil raak vir U, dat U ook deur die woord, deur die woordverkondiging, en ja Here, sommer net deur ons saam wees, deur ons aan U voete sit, vermore hier sal aanraak. Ons vra in Jesus naam dat U vir ons sal kom aanraak. Dankie Vader. Amen. In my bediening, in my gesprekke met mense, hoor ek mense soveel, veral by ons meer gevorderde senior lidmate, hoor ek mense so baie dat mense sê ek wou graag 'n predikant geword het. Maar dan weens praktiese omstandighede was dit net nie vir hulle moontlik nie. En nou lees ek van Sint Francis van Assisi, is nogal iemand wat ek baie respek voor het, maar nou lees ek van 'n priester wat graag wou geleer het hoe om beter te kan preek. En toe het hy besluit om 'n dag saam met Sint Francis deur te bring en te kyk hoe hy preek, hoe hy voorberei vir prediking. En dan sê die priester dat hy die hele dag saam met Sint Francis geloop het, nou in die hoop om te leer om te preek. En hy sê Sint Francis het daar in dorp rond geloop, en hier het hy 'n tannie gehelp om voet te dra, hier het hy iemand anders gehelp om iets oor die pad te stoot, hy het by siek mense aangegaan, hy het regtig probeer om mense se nood te verlig. Party plekke het hy sommer net gaan sit en na mense geluister, en aan die einde van die dag, toe Sint Francis sê ons is nou klaar, kom ons gaan huis toe, toe is hierdie priester so half onkant gevang, want waar die prediking nou ingekom. En toe vra hy vir Sint Francis, maar wat nou van prediking? En toe sê Sint Francis vir hom, as mense nie Jesus se boodskap van liefde kan aflei uit wat ons doen nie, sal hulle ook nie glo as ons dit vir hulle sê nie. Toe sê hy, dit is sinloos om te preek as ons lewens nie ook die preek is nie. Of weer sê, ons sê baie van ons wil predikante word, en ons as gelowiges, almal van ons wil graag 'n impak hê. Nou kom sê Sint Francis iets van, daar's geen sin in om te preek, om te praat, as jou lewe nie iets van die boodskap van God se liefde uitstraal nie. Nou lees ek vir ons met dit alles in gedagte vanmôre uit Lukas 5 uit. Nou, julle ken almal die storie van Lukas 5, die roeping van die disippels. So bietjie Lukas 5 het so bietjie 'n ander draai op as die ander, want dit vertel van Petrus en die disippels wat toe nog nie geroep was nie, maar wat besig was om vis te vang. En dan weet ons dit was 'n slegte nag gewees, niks gevang nie. En dan kom Jesus daar en vra of hy op Petrus se boot kan staan. Hulle het hom so 'n bietjie teruggetrek in die water in, en Petrus, Jesus het van Petrus se boot af gepreek. En toe sê Jesus vir hulle, maar kom ons gaan in, ons gaan gooi weer die net uit. En hulle sê vir hom, dit help nie, die vis, daar is nie vis vandag nie. En dan weet ons dat toe gooi hulle die nette in,
en hulle vang soveel vis dat die nette wou skeer. En Petrus en die ander disippels wat toe voor die Here neerval, en dan lees ek vir julle vanaf vers 8. Toe Simon Petrus dit sien, val hy voor Jesus se knieë neer en sê: "Gaan weg van my af, Here, want ek is 'n sondige mens." Hy en almal wat saam met hom was, was stom verbaas oor die groot klomp vis wat hulle gevang het. Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus, wat saam met Simon gewerk het, was net so verbaas. En toe sê Jesus vir Simon: "Moenie bang wees nie, van nou af sal jy mense vang." En nadat hulle die skeite op die strand getrek het, het hulle alles net so laat lê en Jesus se volgelinge geword. Eerste drie disippels van die Here wat toe hulle sy grootheid raak sien, alles net so gelos het en agter die Here aangegaan het. Nou, dit sê vir ons iets van Jesus wat gewone mense roep. Nie noodwendig geleerdes nie, maar hierso is vissermanne, mense sonder geleerdheid, mense wat 'n gewone dagtaak verrig het. En Jesus kom en sê: kom saam met my en ek sal van julle vissers van mense maak. Ek dink 'n mens kan verder gaan en sê: ek sal julle help om mense te leer van God. En so kan ons op elke beroep afgaan en sê dat die Here roep jou uit jou beroep uit jou hier wees, jou daar wees, roep die Here vir jou en sê: daar waar jy is, sal ek van jou 'n disipel van my maak. So eintlik het ons nie opleiding nodig nie. Die Here roep net vir ons om 'n pad saam met hom te stap. Wat jy nou kyk wat die disippels gedoen het, hulle het gelos en hulle het saam met die Here gestap. Hulle het nie universiteit toe gegaan nie. Asseblief, ek sê nie dis verkeerd om universiteit toe te gaan nie, want die Here roep ook geleerde mense. Dink aan Lukas. Lukas was 'n dokter en byvoorbeeld Paulus. Paulus was 'n skrifgeleerde, hy was 'n fariseer. Hy was geleer aan die voete van Gamaliel gesit, 'n groot leermeester. En selfs nadat hy daardie Damaskus ervaring gehad het, is hy vir 3 jaar weg, wat hy by 'n ander leermeester, ek kan nie onthou wat sy naam is nie, maar wat hy by 'n ander leermeester se voete gaan sit het. So Paulus was 'n diep geleerde mens. So die Here roep nie net gewone vissermanne, gewone mense soos ons nie. Hy roep ook geleerdes. Maar hy vra nie van jou om te gaan leer op universiteit nie. Hy vra van jou om saam met hom 'n pad te stap. So hy sê: kom en volg my. Loop saam met my die pad in jou ervaring van my, in jou verhouding, jou sien. Die disippels het gesien die vis wat gevang word. Maar jou pad saam met die Here is dit wat vir jou voorberei om 'n predikant, 'n prediker, 'n dienaar te wees daar waar jy is. Hier waar jy vandag is, wil die Here vir jou gebruik. En kom sê vir ons iets van ons uitleef van 'n opregte geloof, 'n opregte verhouding met die Here Jesus Christus. Dis wat vir ons nodig is. En ek gaan terug na wat Sint Fransis gesê het. Hy het gesê: as jou lewe nie getuig van God se liefde, van die boodskap van God wat gekom het om mense te kom red, van God wat deur jou wil uitreik na mense toe nie, dan sê hy is prediking sinloos. So die Here wat vir ons iets kom sê van om 'n pad saam met hom te loop, dit is die opleiding wat jy dan nodig het. Ek wil vir jou vra, raak vir so 'n paar oomblikke stil. Dan dink jy aan jou eie situasie, hier waar jy nou is. Miskien kan 'n mens met dank terugkyk in die verlede en dink hoe die Here jou al gebruik het in mense se lewens. Dan raak ons so 'n paar oomblikke stil in toewyding om weer vir die Here iets te kom sê van: Here, hier is ek. Gebruik my. Ons dink aan die Here wat nie die disippels geroep het nie. Ons dink daar waar hy vir Leefie gesê het: "Volg my." Leefie wat alles net so gelos het en agter hom aangegaan het. Ons dink aan die Here Jesus Christus wat sê: "Kom na my toe jy wat uitgeput en oorlaai is, ek sal vir jou rus gee." Ons dink aan Jesaja waar die Here vir die volk sê, Jesaja 1: "Kom tog net soos wat julle is. Kom tog dat ons die saak met mekaar uitmaak. Al was jy skarlakenrooi van sonne, jy sal wit word soos sneeu.
al was jy purper rooi, jy sal skoon word soos wol. Die Here wat vir ons roep en sê, kom net na my toe, kom ervaar my, en dan dit wat jy by my ervaar, gaan vertel jy, gaan leef jy in 'n stikkende wêreld. Kom ons raak vir so 'n paar oomblikke stil. Here, as ons vandag vir so 'n paar oomblikke voor U kom stil raak, dan hoor ons U roepstem. Ja Here, ons kan hoor ons Heiland roep vir ons. Roep vir ons om nader, ja nader aan die kruis te kan wees. Here, as ons opkyk en ons sien U raak, as ons opkyk en ons sien die leë kruis, as ons voor ons kyk en ons sien die oop graf, dan weet ons Here dat U leef, dat U by ons is, o Heilige Gees, dat U ook vir ons wil gebruik hier waar ons nou is. En daarom wil ons saam met Chief Francis ook kom bid en vir U kom sê, Here, maak my 'n instrument van U vrede. Waar haat is, laat my U liefde bring. Waar daar oortredings is, vergifnis. Waar daar twyfel is, geloof. Waar daar wanhoop is, hoop. Waar daar duisternis is, lig. Waar daar droefheid is, vreugde. O Heilige Meester, in plaas daarvan om vertroosting te soek, ander sal vertroos. Om begrip te soek, om ander te verstaan, om liefde te soek, om ander te bemin. Want dit is deur te gee dat ek ontvang. Dit is deur te vergewe dat ek vergewe word. En dit is deur te sterwe dat ek die lewe beerwe. Here, help U vir ons om in ons praktiese lewe U te soek. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Ek wil graag 'n seën vir julle uitspreek wat nou nie regtig bekend is nie, maar wat sê, mag die Here jou seën met 'n ongemak oor maklike antwoorde, halwe waarhede en oppervlakkige verhoudings, sodat ons uit die diepte van ons harte sal kan leef. Mag die Here vir jou seën met 'n woede oor onreg, onderdrukking en uitbuiting van mense, sodat ons kan werk vir geregtigheid, vir vryheid en vir vrede. Mag die Here jou seën met trane om te stort vir mense wat pyn, verwerping, honger en oorlog ervaar, sodat jy 'n hand kan uitreik en hulle pyn in blydskap kan help verander. En mag die Here jou seën met genoeg waagmoed om te glo dat jy 'n verskil kan maak hier waar jy is in hierdie wêreld, sodat jy dinge sal kan doen wat ander gedink het nie gedoen kan word. Amen.